Môre gaan 'n koue dag wees en 'n nat dag veral vir die weste van Namibië teen môre aand. Swaar reën word voorspel vir die westelike gedeeltes van Namibië vir al die kus teen môre aand. Neem asseblief die nodige voorsorgmaatreëls. Temperature dan nou in die hoofstad môre, dan kan jy koeler temperature verwag van so minimum 8, maksimum 26 vir al jou maksimum, heel wat koeler, Walvis Bay 13, 24 en Ondangwa warmer 16, 30. Hulle voel nog nie die winter daar in die noorde van Namibië nie. En die temperature vir die suide Keetmans ons hoop 14, 28. Koudse plek in die land, Lüderitz, minimum 9, maximum 23. As jy reis na Kaapstad,